1 Johannes 3 vers 18 sê: "My kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid." Met die begin van die Handelinge Kerk word Heilige Gees uitgestort oor die gelowiges wat bymekaar kom in die bovertrek. Hierdie Heilige Gees gee my en jou die vermoë om die koninkryk van God hier op aarde te vestig. Ons het die mag om hande op siekes te lê en hulle sal genees word. Ons het die vermoë om demone uit te dryf. Ons beskik oor die krag van die naam bo alle name. Maar voor ons nie ons geloof in aksie sit deur gehoorsaamheid aan God se woord nie, kan ons nie hierdie krag gebruik nie. Baie kinders van God lees net die woord, maar besef nie dat dit God se asem vir ons is nie. Die Bybel is nie net 'n historiese boek vir my en jou om te lees nie. Die God van gister is nog steeds dieselfde God vandag. Hy genees nog steeds en wonderwerke vind nog steeds plaas. Dis tyd dat ons onsself deurweek met Heilige Gees en dat ons gehoorsaam word aan God se woord. Ons moenie net in God glo nie, ons moet God glo. Glo dat dit wat hy sê in sy woord waar is vir my en jou. Wanneer ons begin doen wat die woord sê, dan sal ons wonderwerke sien gebeur. Dan sal ons siekes sien gesond word. Dan sal ons sien hoe kettinge gebreek word en mense vrykom. Abba Vader, dankie vir u amazing woord vanmôre. Dankie vir u kosbare woord, die Bybel wat ons kan gebruik in ons lewens. Help ons om gehoorsaam te wees daaraan. En Here, help ons dat ons liefde nie net woorde en tong is nie, maar daad en waarheid. In Jesus se naam. Amen.